Ons gaan aan waar ons verlede week opgehou het. Wat glo die Israel visie mense en die mense wie glo dat hulle die verbondsvolk is? Die term Israel visie is 'n term wat reeds vir jare gebruik word vir die identifisering van sekere mense en groepe wie glo dat slegs hulle die afstammelinge van die Jode is en wat gered kan word, alleenlik blanke mense. Maar die vereiste is dat hulle blank moet wees en verkieslik uit die suidpunt van Afrika of Suid-Afrika kom. Hierdie stelling is geheel en al onbybels. My Bybel sê: "Almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe en ek sal julle rus gee." Jy weet wat vreemd is, wat die Israel visie ouens totaal en al mis, is dat Yahshua, dis Jesus Christus, was vir die volk Israel gebore. Woord sê so. Hy sê: "Ek het na my volk toe gekom en hulle het my nie aangeneem nie." Yahshua of Jesus se bediening was 3 jaar gewees, 2 jaar van die 3 jaar het hy net die Israeliete bedien. Sy volk, Daniël se volk. Yahshua se volk. En dan wat doen Vader Jahwe? Wanneer hy na die put toe gaan waar die Samaritaanse vrou staan, dan hy vir haar sê: "Geef my water." Dan sê sy: "Hoe is dit dat u wat 'n Hebreër is vir my water vra? Dis ongeoorloofd, dis ongehoord dat u met 'n Samaritaan, wat nog van 'n Samaritaanse vrou bovenal, sal praat." Dan sê Yahshua: "Geef my water en ek sal vir jou water gee en daar sal strome van lewende water uit jou binneste opspring." So wat gebeur? Die boodskap van verlossing wat vir die volk Israel bestem was, na 2 jaar van Yahshua se aardse bediening, word gestop. En dan vat Vader dit na die heidene toe. En 'n jaar voor Yahshua se kruisiging, van daar waar hy met die Samaritaanse vrou gepraat het tot vandag in 2026, het hy nog nooit opgehou om met die heidene te deel, nie met die Israeliete of die Jode nie. Nou wil ek vir Japie van Sail vra en vir sy vriende, sê vir my, as julle dan sê julle is die Israel volk, wie spreek tot julle? Yahshua dan die boodskap weggevat van die Israeliete af. Maar weet jy wat is daai selfde Israeliete, Japie? Julle afstammelinge, julle voorvaders wat gesê het: "Kruisig, kruisig Yahshua." Julle sê Yahshua. Maak nie saak nie. Ek dink julle, ja, julle sê Yahshua. So hy sê: "Kruisig, kruisig hom." Pontius Pilatus was sy hande in onskuld. Hy sê: "Hier's Barabbas, hier's Yahshua. Wie moet gaan?" Hy sê: "Laat Barabbas gaan, 'n moordenaar." Dan sê hy: "Kruisig, kruisig hom." Dan sê: "Ek vind in hom geen skuld nie." Dan roep die Israeliete uit. Jou voorgeslagte. Dan sê hulle: "Laat sy bloed op ons en ons kinders en ons nageslagte wees." Jy sien, maar julle preek nie oor die goed nie, want dit pas julle nie. Goed. Daar bestaan reeds vir jare mense wie by verskillende name geken word, soos die Israel Visie groep mense, die Israel Visie verbondsgroepe, die orde van die verbondsvolk, die Karmel bediening, dis mos waar Jahwe uit die hemel uit vir Elia geantwoord het en waar hy met vuur geantwoord het, die gemeentes van die verbondsvolk, hulle is baie in Namibië. Die Ecclesia Evangeliegroep, hulle is ook groot in Namibië. En vele ander splintergroepe wat hulle self uitmaak as deel van die verbondsvolk van Israel. En dis almal blankes. Jy sal nie een van hulle kry wat swart is nie. Hierdie is meeste van die tyd ver regse groepe wat meeste van die tyd in Suid-Afrika en Namibië bedrywig is. Vandag in 2026 is daar verskillende mense met verskillende geloofsoortuigings wie as Israel mense, visie mense geïdentifiseer wil word. Meeste Israel visie mense glo dat die swart mense diere is. Daarvolgens daar nie vir hulle enigsins redding is en daar is nie vir hulle genade in die genadebloed van Yahshua of Jesus Christus nie.